Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenking hier op 'n maandagoggend. Nou ek gaan vir ons saam lees Psalm 18 hier vanaf vers 33 af. Hy sê God rus my toe met krag. Hy maak my pad veilig. Hy maak my voete soos die van 'n wildsbok. Op hoë plekke laat hy my veilig staan. Hy oefen my hande vir die geveg, my arms om 'n bronsboog te trek. Nou hierdie gedeelte is iets van, God maak my wie ek is. Ek denk vir die jaar wat voorlê, 2012, wonder ek en jy, gaan ek alles kan doen? Al die uitdagings wat my pad langs kom, al die werk wat van my verwag word. En hierdie gedeelte sê David iets van, dis God wat my die krag gee. Dis God wat my voete maak soos die van 'n ribbok, om op hoë plekke te kan leef. Dis iets van, God gee my sukses. God maak my goed in wat ek moet doen. Hy sê ook, is God wat my leer om oorlog te voer. Nou, hierdie oorlog kan jy seker baie wyd sien, dus wanneer daar dalk debatte is of gesprekke is, of oorlog teen die vyand en sonde is, maar hy sê iets van, dis God wie my maak wat ek is. Dis hy wat my leer, dis hy wat my hande, my verstand en alles maak wat het is. Kom ons gee ons lewens vir God. In 2012. Hemelse Vader, baie dankie, dat U my krag gee, dat U my sterk maak, dat U my maak wie ek moet wees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, en ons sien mekaar weer môre.